Die Hand, die Sonne, die Welt, die Sonne.
Goeiemorgen broeders en sisters, bezoekers hier so by Wapadrand, as ook die mense wat inluister na ons dienst. Ons saai nog gereeld hierdie dienste uit van die Wapadrand op die 8:30 tydsgeleef. Ons verwelkom ook moontlike nuwe lidmate, en iemand dalk hande opsteek, mense wat van tevore, vanoggend hier so is, en wil graag wil aansluit en meer wil uitvind van die gemeente, kan net vir ons na die diens, of vir myself, of vir dominee Rassie, kontak, en dan kan ons verder met u gesels. Dan, die volgende groepie wat ons onder die aandag wil bring, is die mense wat verjaar, die wat vandag verjaar, die enige iemand in die diens, steek net die hand op wat ons kan sien. Nee, het lyk my ons een bykie uitgedin vandag. En dan vir die rest van die week, as ek so op die bord gekyk het, is daar baie name. Ek kan net so vinnig sien wie vir jaar. Maar niemand is nie ek vir jaar. Jy moet asjeblief kennis neem dat tot en met die einde van april is die erediensten slechts 8:30. In ander woorde, daar is net een eredienst elke sondagoggend. As gevolg van die lang naweke en die skoolvakanties, as ook die stadbouweropleiding wat ons op 16 en die 23ste april beplan. Dan is daar een baie belangrike aankondiging. Die kerkraad het op sy laaste vergadering besluit om 'n derde voltydse predikant te beroep met as hooffokus op jeugbediening in samenwerking met die jeugbedienaar en die jeugwerker. Na aanleiding van hierdie studie wat onderneem was met gepaardgaande voorleggings deur Hendrik van Deventer, 'n kenner op die jeugbediening, het die kerkraad hierdie besluit geneem. Die gemeentelede word versoek om ondertussen name van predikante wat hulle dink kan voldoen aan hierdie vereiste en wat kan inskakel, en dit is baie belangrik, kan inskakel by die ethos van ons gemeente. As daar sulke predikante is wat u ken, geef ons asseblief die name deur, sodat ons kan kyk en die groslyste saamstel. Die sperdatum is 14 april, want ons wil graag hierdie hele proses afhandel teen die begin van die derde kwartaal. Dan is daar 'n komitee aangewys om die proses te fasiliteer en aanbevelings aan die kerkraad te maak ten opsigte van die samenstelling van die kortlys van die name wat u moontlik kan ingee vir ons. Dan is daar ook 'n meningsopname wat voltooi moet word, elektronies of op papier. In die voorportaal lê daar ook papiere wat u vir ons net 'n aanduiding kan gee van hoe u voel ten opsigte van die verskillende musiekstyle wat ons tans gebruik in die eredienste. Dan net kortliks, jy moet net weer kyk na die rollende afkondigings. Daar is 'n kerkkamp wat weer gaan plaasvind na COVID ons bykie gestream het in die prosesse. So kyk 'n bykie daarna, daar is inligting net op die bord verskyn. Dan verder moet ons met leedwese aankondig dat broeder Nick van Rensburg verlede Vrydag aand oorlede is na kort siekbed. Begrafenisreëlings is nog nie bekend nie, en ons wil graag 'n motie van meelewing betoon. Ek vra u om net 'n rukkie op te staan asseblief. Baie dankie. Kom ons bid net saam vir die erediens wat gehou gaan word deur Dr. Rassie Smit. Ons Hemelse Vader, ons dankie dat ons in hierdie tye nog steeds hier by mekaar mag wees. As u kinders, wil u ons die nodige insig en leiding gee waar ons ook besig is om onsself voor te berei as stadbouers, om daar waar ons elke dag kom, u lig te laat uitstraal. Ons bid ook vir u kinders oor die wêreld heen wat swaar kry, wat oorloë beleef, wat oorstromings beleef, wat armoede beleef, droogtes en hongersnood. Wil jy ons ook sodanig lei dat ons op 'n beskeie manier ook daar mag hulp betoon.
gaan ook so met ons leraars, geen ook aan hulle die kracht en genade om ons te mag voortgaan in elke eredienst wat gehou word. Ons vra ook vergifnis van al ons sondes en sondeskuld en ons doenbelijdenis daarvan, nie uit verdienste nie, maar alleen uit genade, om Christus naams ontwille. Amen. Baie dankie, broer Jan, ook van my kant af. Goeiemôre, broers en susters. Hier is wat meer as wat ek gedink het gaan wees, met die lang naweek, en die skoolvakantie, en die goed. Ek dink iemand wat in hierdie tyd nie verlof neem nie, het seker nie mooi na die kalender gekyk het. Wat 'n voorreg om vanoggend hier saam te kan wees, en mag die Here ons ook, soos Jan gebid het, seën in die erediens. Ons het eintlik 'n video gehad wat ons wil gewys het waar die jongklomp uitgenooi word na donderdag aand eerskomend se byeenkoms, maar nou lyk my die rekenaar is klaar met lang naweek. En dit gaan daaroor Hendrik van Deventer wat vir ons 'n bietjie advies gegee het in terme van ons wat ons nodig het wanneer ons nou predikant beroep in terme van die jeugbediening. Hy kom praat self met ons kinders. Hendrik is 'n fenomenale jeugbedienaar. Hy was vir 17 jaar by Linden wonderlike werk daar gedoen met die jeug. Daar is ook een prijs in worship met een gastenorkest wat ons gereel het en dit begin 6 uur donderdag aand. Jy het gesien daar is ook advertenties aan die ontvangsportaal ook daarvan. 6 tot 8 donderdag aand, dis die aand net voor die skool sluit. En in daar die selfde tyd van 5 uur af is Sunrise, die mense ook besig om cheese griller rolls te verkoop teen R25 elk. Hulle is al van 5 uur af, so jy kan so uur voor die tyd kom en jou cheese griller roll kom koop en het heerlik saam geniet. En die wat nog moet bestel daarvoor, na die diens, is Deline in die saal of jy kan dan ook vir Esmy net in die week per e-pos laat weet. Dis alles in die een nuus, maar ek sê dit maar net weer het allemaal weet, maar die bestelling sluit woensdag. So allemaal wat donderdag in hulle massas gaan opdaag, bestel vir jou cheese griller roll by Deline nou na die tyd in die saal of by Esma in die week en kom so lang 5 uur en geniet dit saam en dan van 6 uur af is Hendrik van Deventer aan die woord. En dan het hierdie jaar is ons gemeente 40 jaar oud. Dit is nie so baie oud nie, maar is ook daarom al een mooi mylpaal. En ons gaan die naweek van die 28ste mei een heerlike geleentheid hê om dit te vier. Kyk bietjie in die e-nuus ook wat alles daar rondom gaan gebeur. Ons is baie opgewonde om dit ook saam te kan doen. Kom ons begin nou ons erediens en ons sê soos altyd uit ons harte uit dat ons hulp is in die naam van die Here. Hy het hemel en aarde gemaak en hy bly getrou aan al sy beloftes tot in ewigheid. Luister nou en kyk nou hoe die Here elkeen groet met hierdie seënwoorde. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God, ons Vader, ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan op en dan sing ons nou 3 liedere saam en nadat ons dit gesing het, bly ons staan, dan gaan ons saam ons geloof bely. Dankie julle.
Terwijl ons so bly staan, kom ons belei nou saam ons geloof, die woorde van die 12 artikels, soos het op die skerm verskyn, neem vrymoedigheid, sê dit hardop en met oortuiging, saam met my. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore in die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, begrawe is, en wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almagtige Vader, waar vandaan hy sal kom, om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die lichaam en een ewige lewe. Baie dankie, kan gerust gaan sit, orkest kan nog een oomblikkie bly, ons gaan nou net hierna weer saam sing, skies julle. 1 Johannes 2 vers 15 tot 17 skryf Johannes oor ons lewe in gehoorsaamheid aan die Here. Bekende woorde, maar kom ons luister weer daarna. Johannes sê, moenie die sondige wereld en die dinge van die wereld lief hê nie. As iemand die wereld lief het, is die Vader se liefde nie in hom nie. Die wereldse dinge, alles wat die sondige mens begeer, alles wat sy oë sien en begeer, al sy gesteldheid op besit, kom nie van die Vader nie, maar uit die wereld. En die wereld met sy verleidelike dinge gaan verby, maar wie die wil van God doen, bly ewig lewe. Weer hy laaste sin, die wereld met sy verleidelike dinge gaan verby, maar wie die wil van God doen, bly ewig lewe. Kom ons sing nou nader, steeds nader, terwyl ons so bly sit.
julle kan nou gaan sit en dan gaan ons saam bid. Kom ons bid saam. Here, ons wil nie ver van u af wees nie. Want om ver van u af te wees, beteken daar is vir ons niks. Ja, ons sal kan lewe en ons sal seker nog een paar dinge kan doen, maar het sal leeg wees, sonder betekenis, sonder vreugde, sonder werklike diepte, en het sal alles te vergeefs wees, sinneloos, maar net een oorleving en een beweeg, en is al. Dankie dat u nie so met ons werk nie, dat u ons heel tyd nader trek en nader nooi, en dat u so met ons werk, dat ons harte oopgaan, oopgaan vir die waarheid van wie u is, die waarheid van wat u doen, en die verbuisterende genade van hoe onverdiend ons dit maar net kan ontvang. Dankie dat ons vanoggend hier kan wees. Dankie vir die geleentheid om weer in die eredienst te gaan wees en so saam u teenwoordigheid op hierdie besondere manier te kan beleef. Waar ons nog een keer die woord gaan oopmaak nou, bid ons, Here, praat met ons. Praat self in die eie woorde met ons. En gryp ons aan in ons diepste binneste. So bid ons dit in Jesus se naam. Amen. Sy klere hang in flarde en is net soos sy vel eintlik blink van die vuil. Hy het 'n aan mekaar geflansde trolley. En die wielietjies is nie meer mooi belyn nie. Soos een ou checkers trolley, trek die ding die hele tyd een kant toe. Sy trolley is vol. Met mag en mening beur hy teen die opdraande uit, want hy is ver na die herwinningsterrein toe en hy moet vinnig daar uitkom. Ek kan sien hoe elke spier en senuwee in sy lyf beur teen die gewig. Dit is een gesteun en een gekreun. Net die sterkstes kan het volhou. En dan is nog ook die motorkarre en die bakkies en die vragmotors en die busse en die motorfietse en die afrobote, weens beerdkrag, alles om mee rekening te hou in die strate. Hoe hard moet hierdie arme ouens nie werk nie, dink ek. En ek wonder, hoe dit met my so gegaan het, as dit my lewe was. En terwyl ek nog so sit en staar, besef ek met eens, met my is dit eintlik nie veel anders nie. Ek het ook nie 'n fisiese trolley vol gemors wat ek teen 'n op- en afdraande probeer sleep met wielietjies wat die hele tyd skeef trek nie, maar op 'n manier het ek my eie trolley vol van my eie gemors. En elke dag beur ek voort met hierdie draag wat ek deur die lewe moet dra. Miskien ek wonder ek, wat is die swaarste? Sy trolley? Of myne. Is dit nie waar nie? Daar is baie van ons, wat dag na dag soeg en zweet onder een las, wat voel of het maar die hele tyd net zwaarder word. En ons steun en kreun elke en op een eie manier, deur die lewe. Met sommige van ons, denk ek, gaan het zwaarder, as met hierdie herwinningswerkers. En weet jy wat die ergste? Dis nie die fysische uitputting nie. Dis nie dat ons fysies moeg word nie. Dis die emosionele uitmergeling. Dis die geestelike stryd wat hier binnen ons afspeel. As ek die nuusblaaie lees en ek beweeg so in die strate onder ons mense en in die woonbuurte, dan sien ek die tekens. Ons is moeg. Ons is uitgeput. Party is op breekpunt. Hulle kan nie meer nie. Die lewe is hard.
Ook vir my en jou, wat so baie het. En partykeer is dit juist omdat ons so baie het, want hoe meer jy het, hoe groter is jou verantwoordelikheid, hoe groter is die druk, hoe groter is die samelewing se verwagting. Vooral vandag. Dit gaan swaar in ons land. Dis 'n oorlewingsstryd, ons hoef dit nie vir mekaar te vertel nie, ons sien dit allemaal rondom ons elke dag. En dan gebeur ander dinge in die lewe ook nog, want om binnen sulke omstandighede te moet hoor, jou werk gaan nou mense aflê. Of jy het 'n ongeneeslike siekte, of jou vrou is nie meer lief vir jou nie, of jou kinders en kleinkinders gaan nou oor see bly, dan maak dit jou voel of daar nie enkele gelykpad in die lewe meer oor is nie. Vir niemand van ons loop alles maar net seepglad en gemaklik en voorspoedig nie. En partykeer word het vir ons net te veel en het laat ons worstel en vra, waar is die uitkoms? Wat is die sin van dit alles? Waar is die Here dan? Het hy ons vergeet? Ek maak my motorvenster toe en die koel lug van die lugversorger blaas saggies in my gesig. Hy speel mooi musiek op my radio, Bach in my geval. Maar vir 'n oomblik wonder ek of dit nie dalk beter is om eerder daardie skewe trolley daar buite te gaan sleep nie. Is jy dalk ook moeg, broer en suster, is jy dalk ook uitgeput? Voel dit dalk vir jou ook of die las net te swaar begin word het? Smag jy na rus? Diep vrede, sonder bekommernis. Weet jy, daar is goeie nuus. Goeie nuus is dat ons elkeen rus is. Wie ons is, en watter werk ons ook al doen, daar is vir ons rus. En daarvan lees ons in Matteus 11, vers 25 tot 30, baie bekende gedeelte. Maar kom ons lees dit weer met aandag, dan gaan ons 'n paar dinge daaroor sê. Matteus skryf vers 25 en verder, daardie tyd het Jesus gesê, ek prys u, Vader, Here van hemel en aarde, dat u hierdie dinge vir slim en geleerde mense verberg het en dit aan die eenvoudiges bekend gemaak het. Ja, Vader, so was dit u genadige bedoeling. Dan gaan Jesus verder, hy sê, my Vader het alles aan my toevertrou. En niemand ken die Seun nie behalwe die Vader. Ook ken niemand die Vader nie behalwe die Seun en elkeen aan wie die Seun hom wil bekend maak. En aan ons tekste deelte, kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag, my las is lig. Jy sien, daar is rus. Ware rus, nou reeds, in hierdie lewe, hier op aarde. Vers 28 sê Jesus, kom na my toe, die bekende woorde, kom na my toe, allemaal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Hy nooi ons uit, kom, soos hy so dikwels tydens sy verlossingswerk doen, kom na my toe, ek gee vir julle rus. Daar is rus. Ons rus is by hom. Dit is eintlik so mooi, in die Griekse woord wat hier gebruik word, word ons iets bekend, want die Griekse woord is anapauso. Dit klink soos pauze. En iets hiervan, iets hiervan is juist die betekenis, want pauze beteken nie die werk is verby, dit beteken nie jou skooldag is verby nie, jy kry kans om te rus, om nuwe energie en moed by mekaar te kry vir wat voorlê, en as pauze verby is, gaan jy weer aan met jou werk. Nou leer Jesus ons in vers 29, wat hierdie rus inhou. Hy sê, neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. Dis die rus waar het gaan, jy sal rus kry vir jou gemoed, jou diepste binneste. Is dit nie die rede vir ons grootste uitputting nie?
In ons gemoed het ons so dikwijls nie rus nie. In ons gemoed hier diep binnen het ons so dikwijls nie vrede nie. Daar is een ongemakkelijkheid, daar is een onzekerheid, daar is baie keer opstandigheid, het mergel mens oneindig meer uit als fysische moegheid. As die fysisch moeg is, neem jy een blaaskans, een pauze. Dan is jy gereed om weer aan te gaan. Maar as jy in jou gemoed uitgeput is, gaan een lang naweek en een vakantie nog steeds niks help nie. Want die worsteling in jou gemoed is nog steeds daar. Dis wat een mens so uitput. Spreuke, die skrywer van Spreuke het dit geweet. Hoofstuk 17 vers 22 sê, een vrolijke mens is een gesonde mens, een neerslagtige mens raak uitgeput. Jou vertaling, letterlik meer uit die Hebreeuws uit, stel het nog meer dramatisch. Een vrolijke hart bevorder die genezing, maar een verslae gees laat die gebeente uitdroog. Laat die gebeente uitdroog, asof jy klaar dood is. Dieselfde raad kom uit Spreuke 4 vers 23, ons ken dit, wees vooral voorzichtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele leven. Dit is jou hart, jou gemoed, jou diepste binnenste wat jou leven bepaal. Dit bepaal hoe jy die leven beleef, hoe jy die leven benader, hoe jy deur die leven gaan. En dis ook om so baie van ons vandag moeg en uitgeput voel. Want as iets in ons harte, iets in ons gemoed, iets in ons diepste binnenste wat pla. En nou bepaal dit ons hele leven en het maak ons moeg. Maak het ons uitgeput voel. Maak het ons gebeente uitgedroog voel, soos al letterlik in die Hebreeuws staan in Spreuke 17. Dit is een bekende feit in die wereld van die sielkunde en die fysiologie. Jou gemoed het een groot invloed op jou gezondheid. As jy die leven positief benader, kom jy gewoonlik makkeliker oor struikelblokke en swaar kry as iemand wat die leven negatief benader. Gaan kyk maar in die hospitale, dit werk die hele tyd so. Jesus sê ook, dit begin in jou gemoed. En hy sê, ek het die antwoord vir jou gemoed, kom na my toe. Wat is die antwoord wat Jesus vir ons het? Wel, hy het nie die antwoord nie, hy is die antwoord. Want sien, as jy mooi gaan ontleed, sal jy vind, die grootste oorzaak vir een zwaar gemoed, het ten diepste die volgende. Jy het hierdie knaande gevoel, dat jy op jou eie is. Jy moet self probeer. Jy het hierdie knaande gevoel, dat die leven onregverdig is. Alles en allemaal is teen jou, voel het vir jou. Jy sukkel om reg te kom, jy sien jou eie onvermoe. Jy voel aan, jy het hulp nodig. Jy voel aan dat kort iets in jou leven. En dis wat een mens moeg maak. Dis wat jou uitput. Jy voel dat jy altyd net vecht in die elemente en jy kom nie eindelijk ver nie. Dis hierdie gevoel van verlorenheid in jouself. Wat een mens so uitput. En daarom is die betekenis van die rus waarvan ons Here Jesus hier praat, ten diepste dieselfde as verlossing. Verlossing beteken hierdie gevoel van verlorenheid is nie meer daar nie. Hy vat het weg. Hierdie gevoel van ek is alleen en die hele wereld is teen my arme ek is nie meer daar nie, want jy is nie meer op jou eie nie. Jy voel nie meer as een hulpelose slagoffer in 'n onregverdige wereld nie. Jy het die sekerheid dat die almagtige God van hemel en aarde jou God is en niemand het van jou weet en ernstig met jou te doen het nie. Hy is hier in jou deur sy gees. Hy gee jou die krag, hy gee jou die genade. Hy verseker jou, jy is meer as oorwinnaar saam met hom. Niks en niemand kan ons skei van die liefde wat aan Christus Jesus ons Here is nie. Het is geweldig. Hy maak ons nuut. Hy maak ons anders. Hy gee ons krag, dieselfde krag waarmee die Gees vir Christus uit die dood opgewek het, is die krag, sê Paulus, wat die Here in my en jou werk. Het is geweldig. Dus, waarmee in jou troos en sekuriteit en rus en vrede lê.
Jy sien, as jou gemoed hiervan vol is, as jy so rus in jou gemoed gevind het, dan kan jy opstaan. Maak jy saak wat nie. Jy kan met krag en energie verder beur aan die drag wat jy in die lewe moet dra, want dis nie jy wat in jou eie krag en alleen teen die hele wêreld wat onregverdig is, dit moet probeer doen nie. Hierdie rus wat ons hier in Jesus van praat, beteken nie, jou werk is nou klaar nie. Nee, werk sal ons werk. Die vloek wat daar die tyd met die sondeval op die aarde gekom het, is nog steeds hier. Die vloek dat ons moet werk, dat het gaan zwaar wees, dat daar geweldige frustratie en hartseer en uiteindelijk die dood gaan wees, het is nog steeds hier. Dit gaan eerst voorbij wees die dag van jou dood, of wanneer die Here weer kom, wat er ook al eerste kom. Maar wat nou gebeur, omdat jy rus in jou gemoed het, die ware rus wat die Here gee, omdat jy vrede in jou gemoed het, het een nieuwe kracht, het nieuwe energie, het baie meer kreativiteit as wat jy van tevore gehad het. Jy kan nog meer doen as van tevore, al is jou ure langer, al is die lewe onregverdig, al is ons land in een slechte situasie, al lyk dit asof daar wereldwijd ooral moeilikheid in die mekaarspel is, want jy het vrede in jou gemoed. Die koning van die heelal is by jou, hy self beloof ons, in die begin van die eredienst gesê, die beloftes van die Here, daaraan bly getrou tot in ewigheid. Hy dra ons, deur sy gees, wat kragtig in ons werk. Hy lei ons, deur die waarheid en die wysheid van sy woord. Kom na my toe, sê Jesus, ek gee jou rus. En as jy aangrypende in hierdie gedeelte altyd vir my, Jesus leer ons, hierdie wysheid van die rus in jou gemoed wat jy by hom kry, is iets wat geleerde en slim mense uitdink nie. Dit is nie vir die slimmes nie. Vers 25, die gedeelte wat ons gelees het, begin Jesus, hy sê, ek prys u Vader, Here van hemel en aarde, dat u hierdie dinge vir slim en geleerde mense verberg het en dit aan eenvoudiges bekend gemaak het. Jy sien hierdie rus, is vir eenvoudig is. Hulle wat eenvoudig geloof, soos 'n kind. En sonder geloof in Jesus Christus, gaan hierdie rus nooit by jou uitkom nie. Jy sal nie die rus vind sonder geloof nie. Om slim te wees of geleerd te wees in jou eie oë of in die oë van die wêreld, is dikwels eintlik 'n struikelblok. As jy slim is, dink jy, jy kan self dit uitwerk. Jy soek op allerhande plekke antwoorde. Jy vraag dikwels die verkeerde vraag. Maar om eenvoudig soos 'n kind te glo en te vertrou, is vir ons baie moeilik. Want dit ons is kundig, nee? Ons het al die inligting op ons vingerpunte, letterlik in ons broeksakke. Ons het baie kennis en ervaring. Ons het geleer om te dink, om planne te maak, om nog strategieë te probeer in plek sit. Ons kan Google of ChatGPT of wat ook alles is, nee. Here sê, hierdie rus is nie vir die slimmes nie. Hierdie rus is vir die eenvoudiges. Dis aan hulle wat die diep geheim van die lewe bekend gemaak word. Hulle wat opreg glo, soos 'n kind. Hulle wat vertrou op die Here, afhanklik van hom. Hulle wat wag op die Here, want hy weet beter, sy tydsberekening is beter, die planne wat hy het is beter. Hulle wat nie self probeer nie, maar hulle swakheid besef, en besef dat hulle van die Here afhanklik is. Hulle wat bid en vra en soek na die antwoorde wat die Here gee. Julle sal rus kry vir julle gemoed, sê Jesus. As julle soos hierdie kindertjies eenvoudig is, glo. En so werk dit deur na die res van jou lewe. Want nou probeer jy nie op eie stoom alles aanpak wat voor jou lê nie. Nou het jy die krag en die sekerheid van die Here wat jou dra en wat jou lei en wat die paaie en die deure vir jou oopmaak. Jy is een met die almagtige God van die heelal. Dink mooi daar, die almagtige God van die heelal. Hy leef en werk deur sy krag, met sy wysheid, onder sy liefdevolle versorging.
En nou is die laaste saak, om die rus van die Here te kan hê, beteken nie dat ons nou lui, lekker achter oor hang, en alles wat ons nodig het, val uit die hemel uit. Allermins. Ons is nie hier op aarde om permanent op vakantie te wees nie, broers en sisters. Ons is nie hier om permanent pauze te hê nie. Ons het een roeping, ons het een taak, die Here het vir ons een werk. Ons moet saam met hom in hierdie stad waar ons geplaas het, en daar waar ons elke dag is, saam met hom restaureer, saam met hom opbou, saam met hom gestalte gee aan sy koninkryk, want daar is nog mense wat deur ons optrede tot geloof moet kom, en die tyd is min, en die oes moet uiteindelik ingesamel word. Daar is nog baie mense wat tot geloof moet kom, en is my en jou werk. Om te vertel, om te wys, die Here sal die geloof werk of nie. En weet, hierdie roeping is een geweldige roeping. En ons kan nie hierdie roeping uitvoer as ons ergens op een laailou lê met een draairomhuis in ons hand nie. Ons moet saam met die Here in sy koninkryk bezig wees met sy krag, met sy planne, met sy wysheid, sy versorging. En as ons so by hom weer opnuut ons rus gevind het, die sekerheid van sy verlossing en sy liefde, en dat hy ons lei en dra, dat hy vir ons werk het, dat dit sin en betekenis het, dan is het soos die klok wat lei, wanneer die pauze voorbij is. Ons spring ons op, ons werk met ywer voort in sy koninkryk, saam met hom. En dis hoekom Jesus in hierdie gedeelte die beeld van 'n juk gebruik. Kyk weer vers 29 en 30, Jesus sê, neem my juk op julle, leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. 'N juk is iets wat gebruik word om trekdiere, ons dink maar aan osse, te kon beheer en saam te kon laat trek in 'n sekere rigting. Dit is so 2-2 in 'n juk by mekaar. Dit is op hulle nekke geplaas en op 'n manier hier onder in die kele vastgemaak en so kon die eienaar dan die diere stuur en hulle gebruik en sinvol gebruik vir die werk wat gedoen moet word. Jesus sê, hy werk so met ons. Hy besluit, hy beheer, hy stuur ons, waar hy ons wil hê, vir die werk wat hy gedoen wil hê, maar sê hy, dit is nie swaar of moeilik nie. Leer van my, sê hy, nie van die wêreld, en aardse leiers, en politici, of jy ook al gesag in die wêreld het nie. Leer van my. Wat hierdie ouens doen, wat hulle verwag, is dikwels sleg, is dikwels swaar, sê hy. Nie net fysies nie, maar juist ook op geestelike vlak. Hoe gereeld het Jesus nie swaarder gekruis met die skrifgeleerdes en die fariseers en die joodse leiers nie. Hy het vir hulle gesê, julle laai ondraaglike laste op die mense se skouers. Julle bied vir hulle geen troos of rus of vrede nie. Julle moor hulle. Julle laat hulle skuldgevoelens nog groter word. Julle buit hulle uit. Julle misbruik hulle. Julle manipuleer hulle met vrees. Julle juk, het hy gesê, is hard, onmenslik hard. Julle las is swaar, ondraaglik swaar. Dis julle wat die arme mense moer en mislei. Daar's geen troos, geen rus, geen vrede by julle nie. Daar's geen rus vir 'n gemoed wat uitgeput en oorlaai is by julle nie. Julle laai net nog wette op. Julle eis net nog meer vir hulle wat op hulle einde is. En dit alles, vir julle eie status, julle eie luxe. Want daar die fariseers het die hele systeem geskep waaruit hulle geweldig ryk geword het. En hulle het met vrees, manipulering gewerk. Wat sê Jesus? Hy sê, leer by my. My juk is sag. My las is lig. Daar is 'n juk, daar is 'n las, maar hy moer ons nie, hy buit ons nie uit nie, hy vra niks, wat hy nie self eers gegee het nie. Moet waar het hy sê, hy het self oneindig meer gegee as wat hy vra. Dink dan, hy vra nie van een van ons, om in 'n kruis te hang vir ander se sondes nie. Nie is ons eie sondes. Hy eis van die een van ons, om die angste van die hel tot in die dood toe te ondergaan met die Vader wat ons helemaal verlaat nie. Hy het dit gedoen. Hy het homself gegee. Hy het die verskrikking
van die toren en die oordeel en die straf van God op ons allemaal sy sondes gedra. Totaal onskuldig vir my en jou. So om in sy juk in te klim, is nie swaar nie. Nee, het maak ons opgewonde, soos wanneer wagter hoor die halsband en die ketting word van die haak afgehaal vir sy middagstap. Dit is daai skaaphonde wat net nie kan ophou om hulle werk te doen nie. Ons Here Jesus plik ons nie rond nie. Hy slaan ons nie met 'n sweep nie. Hy roep en hy nooi saam. Hy maak ons opgewonde. Hy weet wat is die beste pad waar ons moet loop. Ons kan nie wag om saam met hom te gaan nie. Daar is rus vir ons gemoed. Hy maak ons voete soos die van 'n ribbok. Hy gee ons vlerke soos die van 'n arend. Ons tel graag die juk op. En om sy las te dra is nie swaar nie. Hy maak het lig genoeg. Hy weet precies hoeveel elkeen van ons kan dra. Hy het gemeet, hy het geweeg. Hy weet, en hy werk dit so in ons harte, dat dit ons trots is om hierdie las te dra. En hy verlustig om daarin, dat ons die las wat hy gee, kan dra, want hy het mooi gemeet, en hy gee ons alles wat nodig is om te kan dra. En so sit ons graag hierdie juk op ons nekke. So dra ons graag die las wat ons in die lewe het. So lewe broer en suster, is nie nodig om met die herwinningswerker te wil plekke ruil nie. Ons het elkeen 'n las. Ons het elkeen ons eie drag wat ons moet dra in hierdie lewe. En vir ons allemaal, ook vir die herwinningswerkers, is dit die waarheid. Net by ons Here Jesus is daar is. En ek kan jou waarborg, daar is party van hulle wat al hierdie waarheid leer ken het. Ons Here Jesus nooi ons, hy roep ons, kom na my toe. Kom, allemaal wat uitgeput en oorlaai is, allemaal wat moeg is, ek gee julle rus. Ek gee rus vir jou gemoed, daar waar het werkelijk saak maak. En so kan ons met nieuwe moed, met nieuwe kracht, met nieuwe kreativiteit, nieuwe energie opstaan in die mekaar en die gevaarlike stad. Ons kan opstaan, ons kan met opgewondenheid hierdie juk wat ons Here Jesus ons gee opneem, ons kan met trots die las wat hy gee dra. En mag allemaal rondom ons in die stad dit by ons sien. Mag meer en meer mense aangegryp word, juist deur wat hulle by ons sien. Mag ons allemaal saam met ligte tree, met nieuwe kracht, ons werk vir die Here doen. Mag ons sy naam die hele tyd loof en prys. Amen. Kyk na ons gebedskuifie vir hierdie week, dink bietjie hieraan in jou gebede. Here, ek voel so dikwels moeg en oorlaai. Dankie dat ek by u kan rus vind. Geef my nuwe krag en energie om die stad saam met u verder te bou en te kan restaureer. Kom ons dank die Here in gebed terwyl ons so bly sit. Here, u is die almagtige God van hemel en aarde. U is so onbeskryflik, Vader, Seun en Heilige Gees. Ons kan nie eens mooi dink hoe dit werk nie. Ons kan nie eens mooi dink waarmee u besig is nie. En ons kan glad nie verstaan dat u ons eenvoudig onvoorwaardelik lief het en u genade net elke dag oor ons uitstort nie. Ons verdien dit nie. Ons is die hele tyd eintlik in 'n geveg en 'n wetuivering teen u. Ons het die hele tyd ons eie idees en ons is die hele tyd kwaad omdat sekere goed nie die kant toe gaan wat ons wil hê dit moet gaan en ons is ongelukkig omdat daar sekere goed nie met ons gebeur wat ons graag wil hê nie en ons wonder en ons sukkel en ons worstel en ons beer en ons steen en ons kreun. Ons verdien nie wat u gee nie. En tog gooi u ons nie weg nie en u draai nie u rug op ons nie. Tog
het u lang reeds beloof en u bly getrou in die beloftes dat u ons nooit los nie, dat u die hele tyd by ons is. Dankie Here dat u ons rus gee, rus vir ons gemoed. Maar as wild en woes in hierdie wêreld. En elke dag hoor ons net van nog dinge. En daar is net nog bedreigings. En net nog mense wat raas en blaas en allerhande goed wil aanvang. En alles vir hulle eie mag en hulle eie status en hulle eie gewin. Ander onderdruk en seer maak en laat swaar kry en laat huil. Dankie Here dat u rus gee. Dat u ons moed en krag gee om met u in ons diepste binneste werk, om met u in ons diepste binneste is. Dankie dat u vanoggend weer ons oë oopgemaak het om te verstaan, dat u seun die prys betaal het en dat dit volbring is. Dat ons hierdie sekerheid het, dat ons meer as oorwinnaars saam met u is. Daar is geen twyfel oor die uitkomst nie, daar is geen twyfel oor waarin ons op pad is saam met u nie. En u maak ons nuut, u gee ons alles. Dankie Here vir die juk wat u gee, wat sag is. Dankie vir die las wat u gee, wat lig genoeg is dat ons dit elkeen kan dra. Met die moed en die krag wat u ons vanoggend weer gegee het, en wat u elke dag gee, is ons nou weer opgewonde om die juk op ons nekke te kan hê. En is ons trots om die las te kan dra wat u ons gee om te dra. Dankie Here vir u liefde en u genade wat nooit ophou nie en wat daar is vir elkeen van ons wat kinderlik en eenvoud in u glo en op u wag en op u vertrou. Seën ons elkeen in die tyd wat kom, ook môre met 'n dreigende toemaak van strate en optogte en wat nie alles daarmee saamgaan nie. Die tyd van vakansie wat vir ons voorlê, elke dag waar ons ook al is, waarmee ons ook al besig is, seën ons, o Here. En gee dat ons oral sal wys en sal vertel dat ons u kinders is, dat ons sal vertel wat u doen en ander sal saam nooi om ook saam met ons die rus by u te kom vind. Dankie Here dat u so met ons werk en ons sonde wegneem dat het vandag weer die waarheid is. So bid ons ook hierdie gebed in Jesus' naam. Amen. Kom ons sing nou nog een laaste lied saam met die orkes. Ek soek u, o God, en daarna is dit die wegstuur seën.
onthou selfs as ek en jy sukkel om naby die Here te bly, sukkel hy nie om naby jou en my te bly nie. Hou ons vas en hy los ons nooit. Wat 'n genade. Ontvang nou die Here se seën en maak dit jou eie deur die amen wat ons daarna saam sing. En as ons klaar die amen gesing het, gaan sit net vir 'n oomblik, daar's 'n video wat ons net vinnig wil wys. Geliefdes, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle almal wees. Amen. Luister gou na hierdie opname van 'n lied, Kom na my toe, wat uit hierdie teksgedeelte kom.